Welkom terug en vandag is ons by les 40 en het sê: Ek is geseënd as 'n seun van God. Vandag sal ons begin aanspraak maak op sommige van die gelukkige dinge waarop jy geregtig is, omdat jy is wat jy is. Geen lange oefenperiodes word vandag verlang nie, maar baie herhaalde kortetjies is nodig. Een elke 10 minute sou baie wenslik wees en jy word aangemoedig om hierdie rooster te volg en waar enigszins moontlik daarby te hou. As jy vergeet, probeer weer. As daar lang onderbrekings voorkom, probeer weer. Wanneer jy ook al onthou, probeer weer. Jy hoef nie jou oë vir die oefenperiodes te sluit nie, alhoewel jy dit heel waarskynlik nuttiger sal vind as jy dit wel doen. Jy mag jou nogtans gedurende die dag in 'n aantal situasies bevind waar dit nie wenslik sou wees om jou oë toe te maak nie. Moenie jou oefenperiode as gevolg hiervan mis nie. Jy kan heel goed onder enige omstandighede oefen as jy regtig wil. Vandag se oefeninge vra min tyd en geen inspanning nie. Herhaal die idee vir vandag en voeg dan verskeie van die eienskappe by wat jy met 'n seun van God assosieer en pas hulle dan op jouself toe. 'n Oefenperiode kan byvoorbeeld uit die volgende bestaan: Ek is geseënd as 'n seun van God. Ek is gelukkig, tevrede, liefdevol en voldaan. 'n Ander een kan dalk hierdie vorm aanneem: Ek is geseënd as 'n seun van God. Ek is kalm, ek is rustig, selfversekerd en vol vertroue. As jy slegs 'n kort tydjie tot jou beskikking het, sal dit voldoende wees om net vir jouself te sê dat jy geseënd is as 'n seun van God. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.